my liewe Hanu, ek kan nie glo die dag het uiteindelik aangebreek nie. Daar is niemand anders so met wie ek hierdie paadjie wil stap nie en ek is super opgewonde vir hierdie dag, vir die res van ons lewe. Lief vir jou. Baie dankie vir alles wat jy vir my doen. Jy is vir my soos reën na die droogte. Jy is vir my skuilings as ek onseker is. Jy is my sterkte as ek twyfel. Dankie vir jou. Ek is lief vir jou. Ek sien uit om die res van ons lewens saam te kan wees. Baie geluk. Baie geluk. Eindelik. Anne, jy het vir al lank gevat. Ons het lank gewag vir die dag. Ons is baie bly saam met jou. Ons hoop nie jy verloor al langs die pad soos wat jy meeste van die goed langs die pad verloor. Soos wat al jou broek verloor het. Ja, nee, ons grap. Baie baie geluk. Ons wens vir julle baie geluk en vreugde toe op julle huwelikspad en dankie vir wat julle vir ons beteken. Ons is baie lief vir julle. Dito. Hallo en Ilse, dankie dat julle ons na julle mooi dag te genooi het. Dit is besonders. Ek en Ankre wens julle net die beste toe vir die toekoms en ja, geniet dit. Cheers. Hanu en Ilse, baie geluk met julle troudag. Ons wens julle voorspoed in die huwelik toe en 'n geseënde lewe saam. Ja. Hanu en Ilse, baie baie geluk met julle troudag. Ons is so bly vir julle. Meer ek aan dink, Sanu, ek het toe ek hier die eerste dag ontmoet, ek weet jy is al 'n baie slim mens.
Mensen kon nie selfs van Ilse sê, want ek kan ook steeds die geloosheid vir jou gekies. Maar baie geluk, geniet dit hoor. Ons sien uit vir al die lekker kinders. Hallo en Ila, ons is baie blij om hier te wees en ons sien vreeslik baie uit na die reis van julle lewens. Fotos. Typies vrouwe, ek moes gepraat het en sy het oorgeneem. Ek het net so, my beerd gekry. Hoor hier, baie geluk julle twee. Baie dankie dat ons hier kan wees van die Selected 50. En dit is vir ons baie lekker om hier te wees en al die voorspoed toe en met al die nikke en grinne wat saam met vrouwens kom, baie sterkte. Kijk daar Ja, Ilse en Anu, het is fantastisch om die dag met julle te deel. Baie dankie dat ons kon deel is van dit en baie geluk en ons wens julle alles van die beste. Ons hoop julle het sommer hope en hope pret som en dat julle net so in mekaar sal vreugde vind en net sal geniet die journey waarop julle is. Anu, Ilse, baie baie geluk en ons hoop julle het 'n wonderlike tyd wat voor lê. Dat jullie net lief sal wees en mekaar sal omgee en ja, as jy op traan stryde kom, gooi jylle op na bo en weet waar jylle op vandaan kom. Hanno en Ilse, van ons kant af, baie geluk en baie seën vir jylle. So ver is dit 'n baie lekker funksie, ons hoop het gaan nog lekkerder wees. As we net vir jylle regtig waar net voorspoed en geluk toebid. En ons hoop regtig waar jylle gaan baie gelukkig wees en baie jare saam. Liefde van ons af. Hallo Hanno en Ilse, dit is 'n groot voorreg vir ons om hierdie groot dag met julle te deel. Dankie daarvoor, dankie dat ek weer saam met my grootmaat Pieter Willie kan kuier. Ons bid julle baie seën toe in julle huwelik, mag dit vir julle baie vreugde bring. En ek wil vir julle sê hierdie dag is spesiaal, dit is vir ons lekker. En ons gaan tot groot hoogtes voor daai curfew gaan vir ons saam met julle hoor. Geniet dit, voorspoed, bye. Ilse en Hanno, baie baie geluk. Ons wens julle net die Here se seën toe op die huwelikspad. Ons weet dat die Here altyd in beheer is van alle dinge en alle seën vir julle vorentoe. Is nou nog iets wat hulle probeer verwerk. Nietemin, ten spyte van hoe broekseer dit gaan, stop Hanno op wat huis toe by het deel en koop 'n stuk boerekaas om Ilse lekker te bederf. Hy weet hoe lief Ilse vir kaas is. Thuis aangekom, skink hy vir hulle 'n glasie wyn. Sit soutbeskuitjies uit en sny vir elkeen 'n stuk kaas. Ilse merk op dat Hanno vir homself 'n heel wat groter stuk gesny het as vir haar. Takvol vra sy vir Hanno waar. Hanno vra vir Ilse wat sou sy gedoen het as sy in sy skoene was. Waarop Ilse antwoord dat sy natuurlik vir Hanno die groter stuk sou gee. Hanno sê toe, wou, hou dit nou op klaar, jy het mos wat jy wil hê. So Hanno, die kort en lank is hiervan, jy het eintlik reeds die kuns van die huwelik bemeester. Dis nie om eers te dink nie, dis om saam te dink.